Goed, so ons kyk vanoggend na vorms. As jy kyk op die vorm wat jy voor jou oop het, jy moet in die November 2012 die 5 weather databases, kan jy die vorm oopmaak, 5 in die vorm, daar's jy kan ons nou redelik sien wat sien is die vorm. As jy hom oopgemaak het, kan jy vir my switch na die design view toe. Kyk. As jy kyk in die design view, sal jy sien daar is 3 afdelings. Daar is die form header. Alison, jy kan net jou rekenaar restart. As jou rekenaar flash, kan jy hom net restart, hoor. OK, dis nie restart nie. Die restart is die klein knoppie. OK. Dis fyn. Goed. So, jy kan jy sien die form header is die oranje blokkie. OK. Dis die form header afdeling. As 'n mens klik daar binne in, sal jy sien die form header opskrifie word so swart, nê? Nee. Dan is daar die besonderhede afdeling of detail section. En dan as mens afkyk heel onder is daar die form footer, nê? Nee. Goed. Ek wil hê jy moet heel bo op daai swart bar van die form footer, ag van die form header, right click. En dan sal jy sien is daar so 'n menu wat opkom waar jy kan kies om die page header aan te skakel. OK? Heel bo op die swart section waar jy actually sien form header, kan jy right click en aanskakel om die page header aanskakel. Skakel dit vir my aan, dan gaan jy sien het hy 'n afdeling bygesit, die page header en die page footer. OK. So soos wat jy sien, kan jy afdelings aanskakel of afskakel op daardie manier. As ons kyk op die design tab wat oop te behoort te wees vir meeste van julle. So ons is almal in die design view. As jy kyk op die design tab, sal jy sien dat jy verskillende controls. Julle sal dit onthou van laas jaar af. Tenieke, jy gaan by iemand anders moet sit. Jy's heeltemal te laat om nou enigiets te kan byvolg. OK. Kom sit hier langs Monique. OK. Goed. As ons kyk in die control afdeling, langs die pijltjie vir die select, het ons heel eerste die tekstbox. Dis die ene wat lyk soos 'n blokkie. Hy laat my altyd dink aan Excel. Dis die een wat ons gebruik as ons berekeninge moet doen. Die een langs hom is 'n label. Dis die een wat ons wil gebruik as ons konstante teks wil insit. Jy kan so lank aanskakel, hoor, Tenieke? Het jy aangeskakel? OK. Goed. So tekstbox kan ons klik. Ek wil julle met almal vir my die label insit. 'n Label insit in die page header en jou naam insit vir my daarso. So sit jou naam in 'n label in die page header afdeling. Nou die manier wat dit werk in 'n eindeksamen is as daar 'n instruksie is oor waar jy 'n spesifieke taak moet uitvoer, soos wat ek nou vir jou gegee het. Dan gaan jy geen punte kry as jy dit in die verkeerde afdeling uitvoer nie. So al is dit 'n lang berekening wat jy moet doen en jy doen daai berekening in die verkeerde afdeling, gaan jy dan geen punte verdien nie. So dis baie belangrik dat jy baie duidelikheid het oor waar die afdelings is. OK. Goed. Nou kan jy asseblief vir my daardie label, daai etiket se vol kleur kan jy nou vir my groen maak. So die beste manier is om sommer op daai blokkie, op daai label te klik. So mens klik net een keer uit, dan klik jy weer op hom en dan op die format tab sal jy sien is daar 'n shape fill button en heel onder is daar standard colors en as jy hover oor die groen blokkie in die middel sal jy sien wys hy jou die naam van die kleure. En dan kry jy die naam green. So as jy die right click opsie gebruik, dan gee hy gewoonlik nie vir jou die name van die kleure nie. Dis hoekom ek aanbeveel dat jy eerder op die format tab op die ribbon die shape fill button gebruik want dan wys hy jou die kleure se name. En soos wat julle weet, akkuraatheid is belangrik as hulle sê gebruik groen, dan moet jy die actual kleur met die naam groen gebruik. Goed. Vul kleur is ook anders as om die teks se kleur te verander, nê? Nee? So weer eens instruksies baie belangrik, maak seker jy verstaan wat dit beteken. Goed. Ek gaan
gauw vir jou demo vir 'n oomblik, laat ek net vir julle wys waarvan ek volgende praat. As jy op my skerm kyk, sal jy sien, in hierdie detail afdeling, staan daar vir elke veld, is daar 'n label en 'n tekstbox. So hierso staan byvoorbeeld surname, dit lyk soos 'n duplikaat. As ons switch na ons design, na ons form view toe, sal jy sien, die een aan die linkerkant bly konstant en die een aan die regterkant, soos wat ek deur die record cycle, is die een wat verander. So dit is die tekstbox wat koppel aan die actual veld wat in die tabel is. Goed, dis belangrik dat jy weet wat een hulle van praat. As jy onseker is, kan jy altyd die property sheet oopmaak en jy sal sien, as ek op een klik, staan daar vir my, dis die label en dis die tekstbox. Goed, jy sal sien op die data tab van die tekstbox, staan daar ook vir my aan watter veld hy koppel. Dis hier so by die control source, staan daar aan watter veld hy koppel. So ek kan byvoorbeeld, as ek nou wil snaaks wees, surname en country se velde omruil. Net vir argument sake, net dat jy sien hoe werk dit. So daar kan ek dit country maak en daar kan ek dit surname maak. En as ek dan weer gaan kyk, sal jy sien het hy die van en die land omgeruil. You see? Ok. So gaan gaga vir my na jou eie design view toe. Kyk, gaan klik op een van die tekstbokse van die velde, skakel jou property sheet aan, gaan na jou data tab toe en maak seker jy kan sien waar is die control source en dit is waar 'n mens 'n veld skakel aan die tekstbox. Switch vir my na jou form view toe en cycle bietjie deur die records, gaan so next, sodat jy kan kyk deur die records. Maak seker jy sien watter een verander, dat dit die tekstbox is wat verander en nie die label nie. Goed. Julle kan teruggaan na die property sheet asseblief. Staan gaan vir op die form view weer. Hoeveel records het jy in die form view op die oomblik? 47, nê? Ok, gaan vir my terug na die property sheet toe, in die design view, en klik vir my buite die vorm. Buite die vorm in die grys gedeelte langs die kant. Dan gaan jy sien, sê jou property sheet heel aan die bokant, selection type, form. So nou is jy besig om aan die vorm se properties te verander, nie aan 'n spesifieke kontrole se properties nie. Verander nou vir my die data record source na die query info inligting. OK? En gaan kyk gou hoeveel records het jy nou. Cycle net deur hulle. 6, né? Ok, so dit is die manier waarop 'n mens die bron van 'n vorm kan verander ook. Jy kan teruggaan na jou design view en verander dit weer vir my terug na die info inligting record source toe, sodat hy weer gebaseer is op die hoofsaaklike, op die hooftabel. Ok, skakel vir my die page header afdeling weer af, so jy kan weer op die form header afdeling daar heel bo klik, right klik en dan page header net weer deselect, dan gaan jy sien hy waarsku jou dat hy nou die controles binne in die page header gaan uitvee, want jy delete nou die section en dis fine, ons gee nie om oor die naam label nie, dis reg, so right klik net en skakel die page header section af, dis hoe jy sections aansit en afsit. Sien jy onder country in die detail section is daar 'n spasie. Né? Nee? Gaan dit gou my twee controles weer terug verander. OK,
Onder country is daar een spasie. Jy sal sien bo op die ribbon, langs die property sheet, se button. Is daar een button wat sê add existing fields? Sien jy heel bo? Add existing fields is langs property sheet. Klik op die knoppie asseblief. Dan sal jy sien daar is een veld wat in die tabel bestaan met die naam danger gevaar wat nie in hierdie vorm ingesluit was toe hulle hom geskep het nie. OK? Jy kan die veld makkelijk byvoeg by die tabel deur dit nou net te klik en trek na die tabel, na die vorm self toe. Jy trek het net sommer daar onder die country land posisie in. OK. So trek het net daar. Jy kan het sommer in die vorm voeter en trek as jy nie meer spasie het of wat ook al nie, maar daar behoort spasie te wees onder jou country land afdeling. So ek wil graag hê jy moet nou vir my die danger gevaar veld intrek na jou vorm toe. OK. Het julle reg gekom? So dit is hoe mens 'n veld byvoeg wat bestaan in die tabel, maar nie in die vorm was nie. OK, ek gaan weer jou skerm gaan oorneem, gaan vir jou ietsie wys. So jy sal sien op die oomblik, as ek op hierdie controles klik, dan wys hy vir my so'n stippelyntjie om hulle allemaal. En as ek hulle probeer beweeg, dan beweeg, ek kan hulle so half omruil in die volgorde waar hulle staan. Maar ek kan hulle nie apart beweeg nie, ek kan nie ID bietjie opskuif dat hy gesplit is van surname af nie. Dit is omdat hulle allemaal saam in 'n layout gegroepeer is. So as ek dit wil apart kan beweeg, moet ek op hierdie vierkantige of hierdie four-way arrow klik in die hoek en dan kan ek right klik en kies layout, remove layout. OK. Nou het ek die vermoë om die blokkies apart te skuif en jy sal sien soos het ons geleer het laas jaar, as ons hulle beweeg aan hulle oranje hoeke, dan skuif hulle die tekstboks en die label saam. Anderster as jy die label byvoorbeeld alleen wil skuif, kom ons sê ek wil hulle na die header toe skuif en ek wil die label bo die tekstboks hê, dan moet ek dit aan die oranje, aan die grys blokkie skuif. Dan kan ek dit doen. So ek wil graag hê jy moet dieselfde doen. Ek wil hê jy moet die ID veld skuif na die vorm header toe in dieselfde posisies as wat ek nou gedoen het. OK, ek net gaan vir jou een of twee weird goedjies wys van 'n prentjie. As 'n mens 'n prentjie insit, is dit die beste om eerder nie hierdie insert image blokkie te gebruik nie. Hy laat nie alle formats, soos alle, jy weet mos die file extensions, hy laat net web ready images toe en nie alle formats nie. So die beste blokkie om te gebruik is hierdie ene insert image en dan gaan hy alle types toelaat. So ek gaan gou 'n prentjie hier insit. En dan wil ek jou net gaan wys wat 'n mens daar kan kies. So met 'n prentjie gaan jy sien wat ek graag jou wil hê, wat ek jou wil aanmoedig om te doen, is op die property sheet gaan jy sien is dit baie keer nodig dat jy moet explore. In matriek vra hulle die mees vreemdste goed wat 'n mens moet gaan kyk op die property sheet. Goed wat ons nooit gaan leer nie, want is onmoontlik vir my om jou alles te wys wat op die property sheet moontlik is. Jy moet net weet waar om dit te gaan kry. Soos byvoorbeeld met 'n prentjie vra hulle partykeer goed soos dat jy die size moet stretch. For example. OK? Of hulle sal partykeer vra om 'n prentjie as die agtergrond van 'n hele vorm te stel. Dan moet jy net buite die vorm klik en dan kan jy hierso die picture gaan stel. Ag tog. Hierso kan jy dan die picture gaan stel vir die hele prentjie. Maar ek gaan dit nou nie doen nie want dan gaan dit hele skerm laat hang. Maar dis byvoorbeeld waar jy dit kan doen. Of terwyl ons op die hele vorm se agter se section is, gaan jy sien kan 'n mens vreemde goed doen soos om die scrollbars af te sit. Dit was een jaar die vraag. Dat daar nie scrollbars moet wees nie.
dan gaan jy sien, as ek gaan na form view toe, is daar nie horizontale en verticale scrollbars nie. Maar ek meen, ek het ook nie geweet, is moontlik voordat dit 'n vraag was nie. Jy moet net weet waar om dit te kry. Al wat 'n mens doen, is watter vreemde vraag hulle ook al vra, as dit nie 'n normale kontrole of iets is wat jy moet invoeg nie. Gaan kyk jy net, is dit 'n object waaroor hulle praat, wat ons moet format, of is dit die hele vorm, of is dit 'n afdeling? Wat ook al dit is waaroor hulle praat, gaan klik op die dingetjie, of op die hele vorm, en dan gaan jy na die All tab van die property sheet toe, en dan gaan soek jy net vir wat ook al dit is wat hulle oorvra. Dan gaan kyk jy, jy sal sien, dis gewoonlik 'n naam wat self-explanatory genoeg is, dat jy dit baie maklik kan uitfigure. OK, so ek wil graag hê, jy moet gou vir my kyk, of jy dit kan regkry om jou vorm te stel, dat dit nie sal toelaat dat 'n mens records kan delete nie. Jou hele vorm moet jy stel dat 'n mens nie records kan delete nie. Kyk, so 'n klomp van julle het dit klaar gekry. Jy sal sien as jy, dis baie belangrik dat jou selection type reg is. As jy op 'n knoppie geklik is, gaan jy nie die regte ding kry nie. Jy moet buite die vorm klik, of jy kan actually in die drop-down list aan die bokant ook dit gaan verander, dat jou selection type die hele vorm is. En dan sal jy sien as jy afskraal, is daar 'n opsie vir allow deletions, wat jy kan verander na no, sodat jy stel dat 'n mens nie kan records delete nie. Goed, so dis sulke weird goedjies wat gevra word, maar net solank jy weet waar om dit te soek, hoef jy nie te skrik nie, jy weet waar om dit te gaan kry. OK, nou wil ek jou gou-gou 'n paar goedjies wys wat 'n mens kan doen en wat nou spesifieke matriekinhoud is. So ek gaan weer jou skerm oorneem. Net daai simpel prentjie delete. Goed, kom ons kyk gou. So die eerste ding is om 'n normale teksbox te verander na 'n drop-down list toe, na 'n combo box of 'n list box. Goed. So die doel daarmee is natuurlik om data toevoer makliker te maak vir die gebruiker wat records moet nuut intik, nê? En mens sal dit doen as jy nou na die tyd, as jy 'n klare vorm ontwerp het en nou besef jy, o aarde, ek wou actually dit 'n drop-down list gehad het. So die stappe wat 'n mens volg is nogal interessant, dis nogal baie stappe, so let mooi op, kom ons kyk. Stap 1 is jy kies die teksbox wat jy wil verander na 'n combo box of 'n list box. Ek gaan hierdie ene uitvee en dan gaan ek dit 'n list box maak, dat jy net weer sien hoe lyk 'n list box. Right click, change to, ek gaan dit die keer 'n list box maak. Okay. So list box sal jy sien is altyd groter as 'n combo box, want hy gaan actually vir jou die verskillende opsies lys. Okay. Net om jou te herinner, 'n combo box lyk mos nou maar net so. Hy het die arrow langs die kant, die aftrekpyltjie. 'n Drop-down list waar 'n lys boksie actually vir jou die opsies lys. So dit op sy eie het net die kontrole se look verander. Maar hy het nie actually vir my enigsins die waardes gegee waar uit 'n mens kan kies nie. So nou wat ek gaan moet doen is ek gaan die property sheet moet oopmaak en ek gaan op die data tab moet gaan sê wat is die waardes waaruit die mense kan kies. Goed? Die tipe van hierdie list box gaan nou 'n value list wees want ek gaan die values list vir die boksie. OK? Die row source, klik ek op hierdie 3 dots en ek tik nou self die waardes in. Zambia, Mozambique, South Africa. OK, ek gaan nou nie al die hoeveel lande wat daar is tik nie, maar jy kry die idee. Jy kan selfs 'n default value klaar specify wat klaar gekies is vir nuwe records hierso. OK? En daar sal jy sien, wys dit nou vir my die 3 records wat beskikbaar is.
vir die records wat actually 'n ander waarde het, gaan dit nou nie werk nie. Kom ons verander dit na 'n combo box toe, dan dink ek gaan dit 'n bietjie beter werk in die geval. So nou wys hy die waarde wat klaar gekies was vir hierdie record. OK? Maar daar is ander waardes om uit te kies in my drop-down list. In 'n gewone eksamenvraag sal hulle obviously vir jou al die waardes gee om in te tik wat daar moontlik is. OK. Nou, net soos wat 'n mens in 'n tabel 'n drop-down list kan link aan 'n ander tabel, kan 'n mens dit ook doen in 'n vorm. So hierdie ene wat ek nou vir jou gewys het, is as ek 'n teksbox wil verander en ek supply self die values. Kapiesh? Goed, maar dis bietjie van 'n mission as dit iets soos lande is, want dis bietjie baie. OK. O, ek het hierdie per ongeluk nou province genoem. Dit moet actually countries wees. Countries en kom ons rename gou daai veld se naam ook. OK. Goed. So hierso het ek actually al die beskikbare countries in hierdie tabel gaan sit in 'n aparte tabel voor die tyd. En ek gaan nou hierdie vorm se drop-down list eerder as die bron skep van hierdie tabel af. OK, Adrian, kyk hier nog. Lyk nie so nie. Goed. Save, close hierdie ene. So nou wat ek gaan doen vir hierdie drop-down list, eerder as om dit 'n value list te maak, gaan ek dit 'n table maak en ek gaan sê van watter tabel af kom dit? Dit kom van die countries tabel af. Goed. En nou gaan jy sien, het hy al die countries beskikbaar om te kies. Sien? OK. So dis lekker straightforward. Kan ek julle gou almal vra om vir my die kom ons maak maar daar's nie daar is gender. Kom ons maak gou gender vir gender 'n drop-down box. OK? So right click op gender, change to combo box. Gaan na die data tab van die property sheet. En sit die twee waardes vir die in dit as 'n value list. So verander die row source type eers na 'n value list toe en dan verander jy die row source en die twee waardes is M of F, né? Jy moet voor die tyd weet wat is die twee waardes. M of F is die twee waardes, dis net letters. En dan kan jy gaan kyk of hy gewerk het asseblief. Jy moet baie mooi oplet na hoe die vraag gevra word. As die vraag gesê het, verander hierdie en hierdie teksbox na 'n combo box en baseer dit op hierdie tabel, bla bla bla, dan moet jy dit nou doen soos wat ons dit nou gedoen het, nê? As die vraag uitdruklik sê, skep 'n combo box, dan moet ons nie doen wat ek nou net gedoen het nie. Dan is dit 'n heeltemal 'n ander skill. Dan skep ons actually 'n brand new combo box vanaf die controls op die design tab. OK. Maar die bewoording is verskriklik belangrik. Ek kan sien watter manier jy gebruik het en as jy die verkeerde manier gebruik het, mag ek vir jou geen punte gee nie. Because it's two different skills. OK. So, as ek 'n splinter nuwe combo box moet skep, klik ek daarbo. En ek sê open. En jy sal sien met hierdie combo box wizard het ek soortgelyke opsies. Ek kan dit ook opsoek van 'n ander tabel af of ek kan self die waarde tik. Maar hier's 'n cool opsie. Ek kan sê find a record on my form based on the value I select in my combo box. Nou dis nogal 'n cool ene. Dis soos 'n opsoek vorm. OK? Mense sal dit gewoonlik doen op 'n primary key veld. So ek gaan dit doen op die ID veld. OK? Maar ek wys jy hoe lyk dit. So daar staan unbound,
want hy is nie op die oomblik gelink aan 'n veld nie. Al wat hy vir my gee, is hy gee vir my 'n drop-down list met die beskikbare waardes. So kyk nou wat gebeur. Op die oomblik het ek die rekord van Adams en dis ID1. Ek kan dit nou gaan verander as die persoon wat na my toe kom en sê, ek is nommer 15, dan kan ek sê, okay meneer, kom ek gaan jou rekord op. Goed, meneer Len NK van Poland, waarmee kan ek jou help? Sien, dis hoe dit werk. Mens sal dit van gewoonlik doen op soos 'n ID-nommer of 'n van en naam of so iets. Of met 'n barcode van 'n produk of so iets. Maar jy sal dit doen op die primary key veld en dit is hoe 'n mens dan nou iemand se rekord sal opkyk. Jy sal op hierdie manier jou matriek uitslaa kry. Die enigste verskil is jy gaan nie sien wat die ander waardes in die lys is nie. Jy gaan net jou eie waarde gee en dan soek hulle jou rekord op om vir jou jou uitslaa te gee. So dis nogal 'n cool combo box tipe. OK. Nou wil ek jou gou wys. Ek wil hê julle moet dit sommer self doen. Gaan vir my na jou design view toe en jy sal sien op die ribbon langs die label is daar 'n knoppie vir 'n button. Daar's 'n control met die naam button. Hy het so 4 eksies op. Klik hom vir my en dan wil ek hê jy moet sommer vir my in die form header. Jy kan hom net klik, jy hoef nie te klik en trek nie. Klik hom in die form header vir my. En dan gaan jy sien daar kom 'n command button wizard op. Klik hom net ergens in die form header en dan kom daar 'n command button wizard op. Goed. Dit maak vir ons oulike prentjies wat vir ons een of ander aksie kan laat uitvoer. So kom ons doen vir nou net 'n go to next record. Dis in die regterkant sal jy sien actions go to next record kan jy daar kies. En dan gaan jy sê next. Dan kan jy kies wat se prentjie wil jy hê? Wil jy 'n arrow next of 'n go to next prentjie hê? Jy sal sien aan die linkerkant by die sampel wys dit vir jou dis die prentjies wat beskikbaar is. So kies self wat se prentjie wil jy hê? Next. Gee dit 'n naam, noem dit maar net volgende. Finish. En dan gaan vir my na jou form view en kyk hoe werk dit. Dis soos daai action buttons in PowerPoint wat ons gedoen het in graad 10. Nice, nee? OK, ek wil gaga vir jou een wys. Kyk gou by my. So die belangrike ding met die buttons, hulle is nie moeilik nie. Die belangrike ding is net dat jy eers die korrekte kategorie moet kies voordat jy die aksie gaan kry wat jy nodig het. So as ek byvoorbeeld 'n aksie wil hê om die vorm toe te maak, gaan ek moet gaan na 'n form operation toe voordat ek die close form opsie gaan kry. OK? Jy sal sien, dit is nie die enigste prentjies wat beskikbaar is nie. Ek kan actually gaan sê show all pictures as ek for some bizarre reason 'n ander prentjie wil hê, maar hulle wys gewoonlik vir my die toepaslike prentjies in elk geval. Ek kan ook teks insit as mens dit wil doen, maar hoekom sal jy teks gebruik as jy 'n prentjie wil gebruik? Kan gebruik. En dan hiersons by laaste stap sal hulle of vir jou sê wat die naam moet wees of jy kan nou self 'n meaningful name maak. Ek gaan dit close maak. OK. So nou kan ek net gaan save en dan sal hierdie ene my vorm close. Sien. OK. Goed, so daai buttons is nogal cool, né? Alright. Amper klaar ook. Nou net twee laaste goedjies vir jou wys. Ek gaan dit sommer vir jou aan my kant wys. OK. Twee laaste goedjies. Jy sal sien hierso is daar 'n hyperlink button. Daar's 'n link opsie. Die link opsie kan ek gaan kies wil ek link aan 'n ander object, 'n e-mailadres. Dit werk dieselfde as wat 'n hyperlink werk in enige van die ander programme. Jy gaan lees net wat die instruksies is.
En dan laastens wil ek jou wys 'n berekening in 'n vorm. OK. Nou, ek het nog nie met die 8ste vak leerlinge berekeninge en tabelle gedoen nie. Ek gaan dit met julle doen bietjie later. So ek wil gaan vir jou wys hoe werk berekeninge. Mens doen berekeninge in teksbokses. OK. En 'n mens doen 'n berekening deur te verwys na die veld in blokhakies. OK. So kom ons sê ek wil uitwerk hoeveel dae gaan hierdie mense bly by hulle akkommodasie. Dan sal ek nou sê die beskrywing gaan wees aantal dae. En die manier wat ek dit gaan uitwerk is, kom ons maak gou seker, ek gaan hulle, dis nogal odd, die dae maak nie regtig my sin nie, kom ons maak seker. Ja, ek gaan hulle arrival minus hulle departure. Dit gaan altyd die datum wat die nuutste is, minus die datum wat die oudste is, wees. OK? So, ek doen dit soos volg. Ek kopie daai sommer, sodat ek nie hoef te sukkel met spelling nie. Is gelyk aan, blokhakies. Dan sit ek daai veld se naam in die blokhakies. Ons maak hierdie bietjie groter vir my. Jy kan hom nie groter maak as jy halfpad is deur jou formule nie. As jy soos jou blokhakies nog halfpad oop gehad het of iets, gaan hy vir jou error gooi. So ek gaan sê arrival minus die departure. En daar wys hy vir my dis 4 dae, 10 dae, 5 dae, 56 dae. Sjoe, dis nogal lank. OK. Kom ons kyk gou-gou, daar's 'n ander manier wat partykeer werk, if we're lucky. Kom ons check gou. As ek hier gaan na control source toe op die 3 dots as ek daar gaan klik, kan ek om baie keer bou hierso. Deur net hierso te gaan double klik op die velde. Arrival minus departure, nee, verkeerde ene. Departure en dan sit hy sommer self met die is gelyk aan in. Dis hy, dis baie makliker. Ek het net al gevalle gehad dat hy nie al die velde vir my daar beskikbaar het nie. So dis belangrik dat jy weet hoe om dit manually te doen. OK. En dit is vorms.